En 'n lekker, lieflike, hartlike goeiemôre vir jou. In hierdie wêreld waarin ek en jy lewe, vra ek baie keer die vraag: kan 'n mens mense nog vertrou? Kan jy mense nog op hulle woord vat? Luister gou hierso. Numeri hoofstuk 30 sê die volgende, vers 2. As iemand aan die Here 'n gelofte doen of 'n eed sweer, waardeur hy homself verbind om hom van iets te onthou, moet hy sy woord nie breek nie. Hy moet handel volgens alles wat uit sy mond uitgaan. Nou ja, ek en jy lewe in 'n wêreld waarin ons regtig deesdae twee keer dink as 'n ou vir jou iets sê. Daarom soveel te meer wil ek vanmôre vir jou sê: as jy vir mense sê jy's 'n kind van God, dan hou jy by dit wat uit jou mond uitkom. Dan hou jy by dit wat jy gesê het, wat jy gespreek het, sodat mense jou kan leer ken as 'n man of 'n vrou van sy of haar woord wat die waarheid praat. Here, help ons dat wanneer ons ons mond open, dit 'n lieflike geur sal wees, maar wanneer ons ons mond oopmaak en spreek, Here, dat dit sal wees soos wat ons gesê het en ons by ons woord sal hou. Amen. Baie, baie lekker dag vir jou. Bye bye.